Wie sal ek stuur, vra die Here? Wie is bereid om te dien? Wie is bereid om die Here se woord te gaan verkondig? Wie is bereid om die, in die gemeente die ambtswerk te doen, die huisbesoek te doen, die siekes te gaan opsoek, die afgedwaaldes te vermaan? Wie sal God se getuie hier op die markpleine van hierdie verlore gaande wêreld wees? Bid saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, U grootheid ken geen maat of perke. Tot op die verste uithoeke van die heelal daar geld U gesag. U spreek in die hele leerskare van die hemel luister. Die engele voor U troon is gereed om elke bevel van U uit te voer. En tog sien U ons aan in ons swakheid en in ons kleinheid en U sien ons aan in ons ongehoorsaamheid. Want inderdaad, dit is nie oor die engele dat U bekommer nie, maar oor die kinders van Abraham. En dat U geloof in ons harte gewerk het, dat U ons oë oopgemaak het vir U heilige woord, dat U deur die nag van ons lewens geskyn het, kan net lof op ons lippe bring. En ons dankie dat ons U mag ken en dat U ons mag aanroep en dat ons na U woord mag luister. En mag ons dit dan doen met die nodige ontzag vandag. Ons bid Hemelse Vader vir die vergifnis van die sonde van ons argeloosheid, van daar waar ons soveel van hierdie genade as vanselfsprekend aanvaar, van daar waar ons outomaties optrek na U erediens, maar daar is geen lof en dankbaarheid op in ons harte nie. Geen gehoorsaamheid nie. U ken die kinders. U ken die broers en susters van ons Here Jesus Christus. En u weet dat ons altyd na die verkeerde kant toe neig. Eie willigheid is deel, eie belang is deel van ons menswees. En daarom bid ons Hemelse Vader dat ons vandag nie ook net hierdie erediens as vanselfsprekend sal aanvaar nie. En nie net die dringende woord wat tot ons kom deur die profeet Jesaja dat ons dit as vanselfsprekend sal aanvaar nie. Wees met ons en wees met elke diensknegg van U die wêreld oor waar hy U woord bring in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons skriflesing kom uit die profesie van Jesaja, die 6de hoofstuk. Bekende gedeelte, dit is die roepingsvisioen van die profeet in die sterfjaar van koning Usia. Het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon terwyl sy some die tempel gevul het. Serafs het bo hom gestaan. Elkeen het 6 vlerke gehad. Met 2 het hy sy aangezicht bedek en met 2 het hy sy voete bedek en met 2 het hy gevlieg. En die ene die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol.
En die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê, wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is, want my oë het die koning, die Here van die leerskare gesien. Maar een van die serafs het na my toe gevlieg met 'n gloeiende kool in sy hand, wat hy met 'n tang van die altaar afgeneem het, en my mond daarmee aangeraak en gesê, kyk, dit het jou lippe aangeraak en jou skuld is weg en jou sonde versoen. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur? En wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Dit is die woord van die Here en ons lees tot sover daaruit. Jesaja 6 vers 8, daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur? En wie sal vir ons gaan? En toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Geliefdes in onze Here Jesus Christus, dit is toch nuttig dat een mens jouself van tyd tot tyd afvra, waarmee is ek bezig? Net so nuttig is wat het vir die gemeente is, om hulle self soms af te vra, waarmee is ons bezig? Is ons bezig om sondag na sondag, sondaars tot bekering te roep? Is ons bezig om siele te wen, vir Jesus, so sommige dit uitdruk? Of dalk nie eers dit nie? Ek bly dalk my hele lewe lang besig om my hartjie oor en oor vir Jesus te gee. Ek bly dalk my hele lewe lang besig om nog 'n geesteservaring te soek, 'n herlewing of 'n sielvolle belewenis in die kerk. En dit is miskien die soort van antwoorde wat ons van ander kerkverbande sou verwag. Daar waar die methodiste, die wederdopers, of die charismate, of die geestdrywers, of die afgedwaalde gereformeerdes, sondag vergader. Maar waarmee is ons besig? Miskien nie met een van die bogenoemde nie. Miskien werk ons net soos 'n vereniging of 'n klub. 'N klub waar mense mekaar warm wryf of mekaar se rug krap. 'N klub waar ou bekende dinge saam met ou bekende mense gedoen word, 'n klub met 'n stewige tradisie. Waarmee is ons besig? En as ons die antwoord op hierdie vraag soek, moet ons een ding teenoor mekaar erken, die ware gereformeerde het nog altyd 'n unieke antwoord op hierdie vraag gehad. Die gereformeerde kan net met een ding besig wees en dit is roeping. Roeping is 'n kernbegrip vir 'n gereformeerde. Nie bekering nie, nie belewenis nie, nie herlewing nie, nie ervaring nie. Hoe goed en mooi van daai begrippe ook al mag wees. As jy glo in 'n God almagtig, ver buite ons begripsvermoë, dan moet jy in sy uitverkiesing glo. En as jy in sy uitverkiesing glo, dan moet jy sy roeping aanvaar. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur? En wie sal vir ons gaan? En toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Om roeping reg te verstaan, moet ons na drie dinge in ons skrifgedeelte kyk. Eerstens, wie is dit wat roep? Wie is dit wat geroep word? En hoe is dit moontlik dat die een wat geroep word, dat hy kan gaan? Wie is dit wat roep? Om die vraag te antwoord, waarmee is ons besig, moet ons dus eers kyk na die een wat met ons besig is. In die sterfjaar van koning Usia, het Jesaja die Here op 'n troon
in die tempel sien sit. Usia, stervende koning wat heers oor 'n stervende koninkryk. En laat ons nou goed lees en luister toehoorders, want ons leef vandag in 'n tyd van stervende konings en kwynende koninkryke, empires, waar oor die gordyn begin sak. Koning Usia het goed begin. Hy het Juda se grense uitgebrei. Die landbou het vooruit gegaan. Daar was vrede. Maar Usia het hoogmoedig geword. Hy wou self priester wees. Hy wou self die brandoffer aan die brand steek, so lees ons in 2 Kronieke 26. Usia wou die Here se diens op sy manier beoefen, maar die Here het toe sy liggaam aan die brand gesteek, met melaatsheid aan die brand gesteek. En saam met hulle koning sou Juda hulle glorie verloor, om dit nooit weer te herwin nie. Uiteindelik is Usia in eensaamheid dood en word hy in eensaamheid begrawe. En Usia word die simbool van 'n siek en 'n verlate volk. Daardie jaar sien Jesaja die ware koning, die Here van die leerskare. Wie kan die Here bly sien en bly lewe? Geen mens kan my aangesig sien en bly lewe nie, het die Here vir Moses gesê. Die koning van alle konings woon in ontoeganklike lig, skryf Paulus aan Timoteus. So Jesaja staan daar waar geen mens durf staan nie. Geen voorhangsel nie, geen ark word beskryf nie, net 'n baie hoë troon in die onderste sy van sy kleed het die tempel gevul. Die woorde stol na die beskrywing van die Here se kleed. Woorde skiet te kort wanneer God self beskryf word. Daar is grense wat ons menslike nuuskierigheid nie kan en mag oorskry nie. En rondom die Here is daar serafs, vuurige hemelse wesens, elk met 6 vlerke. Een paar om God se werk te doen, een paar om die oë teen God se heerlikheid te beskerm. Want God is te groot om na te kyk. Nog 'n paar vlerke om die voete te bedek. Toe Moses en Josua op heilige grond gestaan het, moes hulle eers hulle vuil skoene uitgetrek het. Maar hier in die teenwoordigheid van die Here moet die voete self buite sig wees. En hierdie serafs roep mekaar toe. So hard dat Salomo se reuse tempel tot in sy fondamente geruk word. Salomo se tempel hang dik van die altaar rook, daar waar die heilige offers gebring word. Die serafs roep mekaar toe, soos in die hemel, so ook op die aarde. Soos die hemelse dienaars doen, so doen die aardse dienaars ook. Want die Here aarde is vol van sy heerlikheid. Gedigte, Heer, ter leerskare. Welsalig wie in u paleis, u altyd deur, mag loof en prys. Heilig, heilig, heilig. U is 3-maal heilig, Vader, Seun en Heilige Gees. Heilig in die afgesonderdheid, heilig in die volkome toewyding aan die werk van u hande. Ja, Here, laat u naam geheilig word. Van homself sê die Here in Hosea 11, ek is God. Ek is nie 'n mens nie. Ek is die Heilige in jou midde. So, by hierdie punt moet ons begin om na te dink oor waarmee ons besig is. As ons die erediens en die liturgie bespreek, as ons antwoorde soek oor wat reg en verkeerd is, as ons moet besin oor die toekoms van gemeentes, as ons moet besin oor die toekoms van ons erediensde, of ons erediensde sal opstel of afstel, of ons 'n liewer 'n kerkkonsert sal hou, dan begin ons by hierdie punt. Hierdie is nie ons pappie in die hemel nie. Hy is nie die ou toppie daarbo nie.
Hy is ook nie ons au pair, ons kinderoppasser soos 'n teoloog al beweer het nie. En sy erediens is ook nie 'n loslid tee en pie lekker liedjie affære nie. Ek is God, nie 'n mens nie. Ek is die Heilige in jou midde. Hy is die God wat roep. En die een wat geroep word, wat is sy reaksie? Hoe lyk die een wat geroep word? Wee my, ek is verlore, dit is klaar met my. Daar is mense, broeders en susters, wat depressief raak. Hulle raak soms so wanhopig dat hulle selfmoord pleeg. Hulle sê, hoekom sal ek aanhou leef as alles rondom my sinloos en betekenloos is? My bestaan maak geen sin meer nie. In hierdie wêreld het geen betekenis nie. Jesaja het 'n groter probleem gehad as dit. 'N baie groter probleem, want Jesaja het die sin en die betekenis van die lewe gesien. Jesaja het die sin en die betekenis gesien en skielik besef, ek kan geen deel hieraan hê nie. Ek is feilbaar. Ek staan hier voor die onfeilbare, die ewige, die een wat geen teenstrydighede in homself het nie. En wanneer ek myself teenoor hom meet, dan raak ek wanhopig. Wee my, ek is verlore. Martin Luther het dit vertaal deur te sê, ek is opgelos. Ek is nie meer nie, ek is opgelos. Want, en so gaan Jesaja verder, my mond is vuil, onrein. Ek woon onder 'n volk met vuil monde. Ek kan nooit die lofprysing heilig, heilig, heilig oor my lippe kry nie. My mond is te vuil, o Here, vuil van skinder, vuil van trots, vuil van leuns, vuil van bedrog, vuil van valse vroomheid, vuil geswets. Ons Here Jesus het gesê, dis nie wat by die mond ingaan wat die mens onrein maak nie, maar wat by die mond uitgaan. En dit maak die mens onrein. In die Jakobusbrief staan daar, met die mond loof ons die Here. Maar met dieselfde mond vloek ons die mense wat as beeld van God gemaak is. Maar om die Here te loof, kan Jesaja nou nie meer doen nie. Jesaja was seker 'n goeie kerkman met in die lofpsalms was dikwels op sy lippe, maar nou dat hy die Here gesien het, is dit nie meer so maklik nie. Hierdie mense mond kan nie sonder meer die Here se lof verder besing nie. Nou wil hy op sy knieë neerval en uitroep soos Petrus eeue later sou uitroep, gaan weg van my Here, want ek is 'n sondige man. Onrein, nie geskik vir God se diens nie. Wie van ons is vir God se diens geskik, broeders en susters? Een van die serafs het toe 'n gloeiende kool van die altaar afgevat en na my toe gevlieg en my mond aangeraak met die kool. En hy het gesê, nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredinge vergewe en jou sonde versoen. Dankie, dankie God. Dankie Here, U openbaar Uself aan die knegte, U dienaars, nie om te verdelg nie, nie om te vernietig nie, maar om te versoen, om heilig te maak. Here, onse God is 'n verterende vuur, lees ons in Deuteronomium 4, 'n vuur van geregtigheid, 'n vuur van geregtigheid wat slegs die ongeregtigheid verbrand, en daarom is dit deur vuur, deur die suiwere vuur van God, dat Jesaja geheilig word. Ons sien ook, broeders en susters, dat die weg van versoening deur die altaar loop. Vir ons het daardie altaar op Golgotha gestaan, daar is die lam van God geslag, daar het God se verterende vuur op Jesus Christus neergekom.
In die skok van daardie gebeure het die aarde geruk. So hard geruk dat die tempeldeure in hulle kusyne moes gerammel het. En toe was daar nie meer 'n voorhangsel nie. Die voorhangsel het geskeur. En God se kinders kan nou tot by die driemaal heilige God kom. Toegang tot die ontoeganklike lig, hemelse heerlikheid. Nou as dit maar net oor my eie saligheid gegaan het, en as dit maar net oor my eie heiligheid gegaan het, dan kon ons nou maar hier gestop het. Kon ons maar allemaal huis toe gegaan het met 'n warm gevoel hier in ons binneste, vertroos en versterk deur die genade boodskap. Maar die Here is nie klaar nie. Nou is ons eers gereed om sy stem te hoor. En hy kom met 'n vraag. Wie sal ek stuur? Wie sal vir ons gaan? Wie? Die almagtige driemaal heilige God roep. Wie sal ek stuur? Die serafs kon vir hom gegaan het. Die magtige engele staan altyd gereed om sy bevele uit te voer. Maar die vraag kom nie na hulle toe nie. God roep die verloste sondaar, hy roep Jesaja, hy praat met die man wie sy lippe gereinig is. Jou mond is nou skoon, Jesaja, ek soek iemand om sy mond te gebruik. Wie sal ons boodskap oordra? Nou is Jesaja gereinig, geskik vir God se diens. En daarom antwoord Jesaja, hier is ek, stuur my. So die klein seentjie Samuel geantwoord, spreek Here, u knegt hoor, en die Christen vervolger Paulus het geantwoord, bewend en verbaas voor die opgestane Christus, Here, wat wil u hê moet ek doen? So ons het ons self van die begin af gevra, waarmee is ons besig? Ons kan net met ons roeping besig wees, of nie besig wees nie. Wie sal ek stuur, vra die Here, wie is bereid om te dien? Wie is bereid om die Here se woord te gaan verkondig? Wie is bereid om die, in die gemeente die ambtswerk te doen, die huisbesoek te doen, die siekes te gaan opsoek, die afgedwaaldes te vermaan? Wie sal God se getuie hier op die markpleine van hierdie verlore gaande wêreld wees? Deur die reiniging van die Here Jesus Christus is julle nou die uitverkore geslag, so skryf Petrus in sy eerste brief. 'N koninklike priesterdom, 'n heilige volk as eiendom verkry om wat te doen? Om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Om te verkondig, met ander woorde, om julle monde te gebruik, julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou God se volk is, en julle aan wie geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Wie sal vir ons gaan? Dit is wat ons gelees het. Die drie enige God roep, Vader, Seun en Heilige Gees roep. En so kom dieselfde vraag vandag weer eens na ons toe, ook in hierdie heilige erediens, maar ook daar buite, want die hele aarde word immers deur sy heerlikheid gevul. Amen. Kom, laat ons dank. Nadige God en hemelse Vader, wees tot hierdie dinge bekwaam, het u apostels en profete uitgeroep. Die wat te jonk is, het u volwasse gemaak. Die wat swaar van mond is, het u woorde gegee. Die wat skaam was, het u vrymoedigheid gegee. Deur die genade van ons Here Jesus Christus, het elkeen van ons nou die geleentheid. Elkeen van ons wat geraak is deur die offer van ons Here Jesus Christus op die heilige altaar,
Elkeen van ons het die geleentheid om U lof te besing. Om U woord te verkondig. Om tydig en ontydig te waarsku. Ons bid dat ons daardie geleenthede sal gebruik, maar dat dit ook net sal wees tot die eer en die verheerliking van U naam en die naam van U Seun Jesus Christus, wat koning is bo alle konings. Amen.